Goeiedag, dit is Goeie Vrijdag. Traditioneel vier die Christenkerk hierdie dag as die dag wat Jesus gekruisig is en gesterf het. Jesus het die laaste Pasga ete geëet saam met sy disciples en hy dan ook die nieuwe verbond ingestel deur die nagmaal. En ek lees vir julle uit Lukas 22 vers 19. Jesus het ook brood geneem, 'n dankgebed uitgespreek, dit in stukke gebreek en vir hulle gegee terwyl hy sê, dit is my liggaam wat ter wille van julle gegee word, gebruik dit ter herinnering aan my. Hy het dieselfde gedoen met die beker na die eten gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, bevestig deur my bloed wat ter wille van julle uitgegiet word. Ek wil julle nou nooi om saam met my die nagmaal te kom eet. Ons vat dan nou die brood en sê, Vader, baie dankie dat Jesus se liggaam vir ons gebreek was aan die kruis. Jesus, ons eer U dat U die bloedoffer betaal het, dat die bloed vir ons sonde gevloei het. Dankie daarvoor. Wat 'n wonderlike voorreg om deel te kan hê aan Jesus Christus. Mag hierdie dag 'n geseënde dag wees. Mag sy gees ons herinner aan dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. Geseend is julle in hierdie dag. Totsiens.